So ons begin vandag ons Saterdagoordenking deur terug te kyk en net eers stil te raak. So ek wil jou nooi om daar waar jy na hierdie oordenking kyk of luister, gemaklik te sit en 'n paar keer lekker diep asem te haal. Om jou asem in te trek en dit weer uit te blaas. En laat ook jou gedagtes teenwoordig raak vir waar jy nou is. Dan lees ons weer Psalm 40 vers 1 tot 9 stadig deur. En ons gaan nie al die verse lees nie, maar hier's 'n paar en luister wat se woord of frase vir jou uitstaan in hierdie Psalm. Ek het met hinkering op die Here gewag. Hy het na my afgebuig en hy het my geroep gehoor. Hy het my voete op die rots laat staan en hy het vir my 'n nuwe lied gegee. Ons lees dit stadig en aandagtig sodat ons kan weet wat staan vir ons uit. En nou wil ek jou nooi om net rustig terug te dink oor jou week. Die Psalm begin met die woorde: Ek het met hinkering op die Here gewag. Waar in jou week het jy hierdie week gewag op die Here? Waar het jy gehoop dat iets gaan skuif? Waar het jy gewonder of God jou hoor? Vat 'n oomblik en as jy moet, pause die oordenking en skryf dit neer. En dan sê hierdie Psalm: Hy het na my afgebuig en hy het my geroep gehoor. Waar het jy dalk selfs subtiel ervaar dat God na jou toe afbuig? Dalk deur 'n woord of dalk deur 'n persoon, of dalk was daar 'n innerlike vrede wat jy nie self kon skep nie. Dan wil ek jou nooi om net vir 'n oomblik weer daar stil te staan. Om dit in jou hart te noem. En dan sê jy: Dankie Jesus, dankie vir daai oomblik wat U na my toe afgebuig het. En weer wil ek jou nooi, as dit nodig is, pause die video, die oordenking en dan skryf jy dit neer sodat jy dit mooi en konkreet kan maak vir jouself. Psalm 40 praat ook van 'n modderige put, van plekke waar daar nie vaste grond onder jou voete is nie. Soos wat jy terugkyk oor jou week, waar het vir jou so gevoel soos 'n modderige put? Waar het jy onseker gevoel? Waar het jy gewonder of iets jou gaan vashou en of jou voet dalk gaan gly? Jy moet nie daai plek probeer mooier maak nie, maar bring dit net so na God toe. En dan luister ons weer na Psalm 40 wat sê: Hy het my voete op 'n rots laat staan. En dan vra hom: Here, wys my waar het U hierdie week my gedra, selfs al het ek dit nie besef nie. Soms sien ons eers mooi wanneer ons terugkyk hoe God ons staande gehou het. En dan is daar hierdie sin in hierdie Psalm wat sê: En hy het vir my 'n nuwe lied gegee. Wat is die nuwe lied wat in jou begin vorm aanneem het hierdie week? Dalk is dit nie 'n groot halleluja nie, maar 'n sagte vertroue en 'n stil wete dat jy nie alleen is nie. Nou voordat jy afsluit, dan kyk ons vorentoe. Sê: Dis my begeerte om U wil te doen, want U voorskrifte leef in my hart. Watter vraag dra jy? Watter verlange het sterker in jou geword? En dan sê jy dit eerlik vir Jesus. En dan sluit ons ons tyd af vandag deur hierdie Psalm weer stadig hardop te lees, en dit kan jy op jou eie doen. En dan praat jy met die Here oor al hierdie oomblikke wat hierdie Psalm na vore bring. Kom ons bid. Here, dankie dat ons kan terugkyk en in die terugkyk kan weet dat U ook daar was. Dankie dat U in ons goeie en ons slegte oomblikke is, en dankie dat U ook saam met ons in die res van hierdie week ingaan. Ons dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.